Ons fokus dan vanoggend op die impak van die onlangse weerverskynsels op die landbousektor en ons verwelkom die landbouweerkundige Johan van den Berg om meer uit te brei. So goeiemôre Johan en hartlik welkom op Grootplaas. Goeiemôre Elsa, baie dankie. Johan, ek dink ek wil graag begin met die sikloon wat onlangs so gereeld in die nuus was en eintlik maar nog steeds is. Ja, dit is nou die tweede sikloon vir hierdie seisoen. Die naam is Batsirai, wat aandui, dis die tweede letter in die alfabet, die tweede een in die seisoen. En interessantheidshalwe, daar is elke jaar so tussen 10 en 25 siklone in die Indiese Oseaan. So ons het eintlik tot op hede eintlik min siklone gehad. Die sikloonseisoen is gewoonlik hier van November tot Maart. So as ons gaan kyk na die eerste sikloon wat ons gehad het, is eintlik 'n tropiese storm, nie so sterk soos die sikloon nie, was die tropiese storm Anna, so 'n week of 10 dae gelede. En dit het oor land in beweeg oor Mosambiek, Malawi en die oorblyfsels het tot in Namibië gevorder voordat dit suidwaarts beweeg het. Dit was maar 'n matige storm gewees. Die windsnelhede was so in die orde maksimum in die orde van 70 tot 80 km per uur. Baie reën veroorsaak en ons het gesien baie groot vloede. Nou dit is nie normaalweg die pad wat siklone loop nie. Die tweede een, Batsirai, wat nou in die Mosambiekkanaal is, het soos gewoonlik oos van Madagaskar begin, die naweek oor Madagaskar inbeweeg en geweldige groot skades veroorsaak. Die pad wat die sikloon, die voorspelling was nogal onduidelik geweest tot so 'n dag of twee gelede. Daar was 'n moontlikheid dat dit nader in die Afrika vasteland kon beweeg, waar dit ook Suid-Afrika kon beïnvloed. Maar dit lyk of die pad nou eerder gaan wees in die Mosambiekkanaal, teen Madagaskar afbeweeg, suidwaarts en dan suidooswaarts wegbeweeg. So ek dink ons slaak so 'n bietjie sig van verligting hier in Suid-Afrika, dat ons nie, dat die volle mag van hierdie sikloon ons nie gaan tref nie. Die windsnelhede in hierdie sikloon was tot omtrent 200 km per uur toe dit Madagaskar getref het. So baie swaar reën wat dit veroorsaak het, 200-300 mm. Baie groot skades wat ook veroorsaak is oor Madagaskar. En die aanvanklike voorspelling was dat dit een van die 5 ergste storms of skade sou wees as gevolg van natuurrampe. Ek is nie seker hoe erg dit uiteindelik gaan wees nie, maar baie sterk of groot skades. So dit gaan ons nie veel raak nie, dit gaan die duinings in die kusgebiede verhoog. En in terme van reënval gaan dit vir ons minder reën gee in die volgende paar dae nog, omdat die meeste tropiese vlug hier na die sikloon toe gegaan het en nie oor die land in beweeg het nie. So nie veel reën tot omtrent so hier na middel of hier na die einde van die week toe nie. Daar's nog 'n tropiese storm wat oos van Madagaskar is. Is nog 'n hele paar dae weg. Die aanvanklike voorspellings lyk asof dit dalk nie Madagaskar gaan bereik eers nie. So dit lyk nie asof hier regtig waar 'n gevaar is vir tropiese storms of siklone as hierdie sikloon Batsirai nou weg is nie. So dit lyk of dit daarom positief is. Goed, en Johan, net terug by storm Anna, want ek meen daar was 'n hele paar berigte en gerugte van groot risiko's vir oorstromings in die komende weke. Het ons iets om oor bekommerd te wees? Die sikloon of die tropiese storm Anna is heeltemal weg al. So ons is nou besig met die tweede een, Batsirai, en dit lyk nie asof daar enige regtig groot gevaar is. Soos ons gesê het, dit is tans, soos ons nou praat, in die Mosambiekkanaal op die grens nog by Madagaskar en dit gaan suid en suidooswaarts in die Mosambiekkanaal afbeweeg. So dit lyk regtig waar nie asof daar op hierdie stadium enige gevaar is vir uitermate groot reën as gevolg van die tropiese storm of tropiese siklone nie. Daar kan ander stelsels begin ontwikkel, maar nie as gevolg van die tropiese siklone nie. Goed, maar dis ek dink in hierdie stadium ook goed om te hoor en 'n effense verligting.
Kom ons kyk gou na die verskeie damvlakke wat die afgelope tyd ook die nuus gehaal het. Ja, ons sien die meeste van die damme het hier in die sentrale deel van die land het darm begin daal. Omtrent allemaal loop nog oor. Ons sien die Vaaldam is so op 105%, Gariep 101, die Bloemhofdam op 103 en hulle het op vlakke gedraai tot hier by 115%. So ons is daarom bly dat daar weer 'n bietjie bufferkapasiteit is as daar swaar reën te begin voorkom. As ons kyk na die Wes-Kaap, is die damme nog gemiddeld 74% vol, wat baie baie goed is vir hierdie tyd van jaar, want ons moet onthou die reenseisoen gaan so oor 2, 3, 4 maande begin. So daar's die damvlakke is nog redelik goed. Wat wel gebeur met die baie warm toestande wat daar was, het die vlakke baie skerp begin daal. Die Teewaterskloofdam het so binne 'n week met omtrent 2% gedaal en dan die baie belangrike Klein Williamdam wat die vrugtebedryf waar teen die Weskus van water voorsien. Staan tans so op 77%, maar dit het die afgelope week met 6% gedaal. Daar's nog rede vir kommer in die Oos-Kaap. Die belangrike Kouga-dam wat water aan Port Elizabeth en gedeeltes voorsien, is tans maar nog op 17%. Dit het wel gedraai hier by 4 of 5%, maar die reenseisoen begin ook kort te raak, so daar's nog baie rede vir kommer oor sommige damme in die Oos-Kaap. Maar oor die res van die land nog vir hierdie tyd van die jaar eintlik baie goed. As ons 'n bietjie kyk interessantheidshalwe die Kariba dam, Zambië, Zimbabwe is tans maar nog slegs op 23% van vol kapasiteit. Die Katse dam in Lesotho het so vir 'n week of twee gelede het dit oorgeloop. So daar het dan ook baie reën geval en damvlakke lyk dan ook baie goed. Daar het dit hier onder 30% gedraai het so 'n paar maande gelede. So oor die algemeen damvlakke baie goed en dit gee vir mense om geruststelling vir die volgende ten minste seisoen, veral vir die somerreënvalgebied, dat daar genoeg water gaan wees. Maar 'n mens moet onthou, ons is baie naby aan die draaipunt van hierdie natter seisoen, as ons dit so kan noem, of natter gedeelte, en binne 'n jaar of 2-3 gaan damvlakke weer begin daal. So dis belangrik dat ons hierdie reën nie as die nuwe normaal beskou nie, maar dat dit bo normaal is en ons watergebruik ook daarby aanpas. Goed Johan, dan wil ek ook uitkom, jy weet, kom ons staan vir 'n oomblik net stil by reën en reënvooruitsigte. Jy het nou net so vlugtig ook daarna verwys, maar daar was ook onlangs berigte rakende somerreën wat moontlik is oor die winterstreek en dan ook die vreugde en die kommer wat in die Noord-Kaap beleef word. So is daar miskien iets wat jy in daai opsig wil uitsonder? Ja, ek dink 'n mens kan, veral as ons na die Noord-Kaap kyk, het die grootste deel van die Noord-Kaap het baie goeie neerslag gehad. Dit was steeds maar kol, maar oor die algemeen het al die plekke goed reën gehad toe in die Noord-Kaap. En wat baie goed was, is die verspreiding van reënval oor tyd. Dit gebeur min dat ons reën kry en binne 'n week of twee weer reën en opvolgreën. So die veldherstel het eintlik wonderbaarlik al begin oor die Noord-Kaap en in baie plekke het dit eintlik al baie woes begin groei en het die herstel so vinnig voorgekom dat dit eintlik nou al so oor 'n maand of 3-4 gaan dit 'n baie groot brandgevaar veroorsaak met die groot hoeveelhede brandbare materiaal. As ons na die Wes-Kaap kyk, dan lyk dit asof daar regtig waar nog somerreënval oor die Wes-Kaap gaan voorkom, veral hier in die tweede deel van Februarie. Nou dit is as gevolg van die somerstelsels wat oor Namibië afbeweeg, suidwaarts oor die Noord-Kaap en dan ook gedeeltes dan van die Wes-Kaap kan vang. So dit lyk asof veral die tweede deel van Februarie dat daar miskien nie swaar reën nie, maar dit is ongekend dat daar Februarie eintlik reën in daardie gedeeltes voorkom, behalwe in La Nina jare soos wat ons tans ervaar. As ons 'n bietjie gaan kyk in die Oos-Kaap, is daar nog plekke wat droog is, dis omtrent die enigste plekke in die land waar daar nog plekke rampdroogte toestande heers, maar dis kol. Veral daar rondom Kraddock is daar dele wat nog baie minder reën gekry het.
boere ry water aan vir hulle vee, en dan ook Jansenwil, Stuitlerwil, en die gedeeltes, en oral is daar die, kom ons sê in die binneland, en oostelike binneland van die Ooskaap, is daar nog regtig plekke wat baie droog is, en wat baie minder reën gekry het. So ons hoop, dit lyk nog goed, dat daar in die volgende maande, vooral hier in die tweede deel van Februarie, oor hierdie gedeeltes ook reën kan voorkom. So dit lyk positief vir daardie gedeeltes. Kyk ons na die res van die land, ons het 'n bietjie van 'n droër periode gehad in sommige gedeeltes. Dit was eintlik baie welkom vir baie van die boere na die baie nat toestande, maar ons het gesien die afgelope week het daar weer swaar reën kol begin voorkom. Die vloede in Gauteng en ons het ook in die Vrystaat plek waar dit baie swaar gereën het. Hierdie reën het weer begin welkom raak, behalwe is dit so swaar reën, maar as ons 'n bietjie verder kyk, die volgende week het ons genoem, daar is bietjie droër toestande, minder reën, as gevolg van die sikloonse effek, en dan lyk dit asof die tweede deel van Februarie, daar ook weer redelik baie reën kan kom oor die oostelike dele van die land, tot Mpumalanga en Oos-Vrystaat, KwaZulu-Natal. Dis moontlik dat die noordelike gedeeltes van Limpopo, dat daar bietjie droër toestande gaan voorkom. Hier van die tweede deel van, of kom ons sê van Maart, en die tweede deel van Maart, behoor die reënval toestande verder weswaarts te skuif. So dan oor die Vrystaat, Noord-Kaap, en dan ook, baie belangrik, Namibië het ook nou vir die eerste keer redelik goeie reën gehad, nadat dit ook baie droog was. So dit, in kort, dit lyk asof hier nog redelik baie reën gaan voorkom in die volgende maand, twee maande, oor groot gedeeltes van Suid-Afrika. Goed Johan, ons het so 2 minute oor, maar ek meen, jy het nou verwys na, jy weet, die verskeie vloede en dies meer, maar ek wil ook net vir 'n oomblik verwys na, jy weet, iets soos die weerskade. En mens kyk byvoorbeeld na paaie wat verspoel is en sovoorts, maar is daar enigiets anders wat jy wil uitsonder wat die landbousektor ook betref? Ja, ek dink, daar's 'n spreekwoord wat sê, reën betaal altyd vir sy eie skade, maar ek dink, deesdae met baie hoë insetkostes, as daar regtig waar groot skades voorkom, is dit baie keer baie moeilik vir boere om te herstel. Van die goed wat ook addisioneel bydra tot die risiko van jaar en waar baie skades voorgekom het, is groot haalskades op die grane, maar ook op vrugte, groentes, wat voorgekom het. En daarmee saam het ons dan ook gesien, die baie reën het gedeeltes van die land, nou nie groot gedeeltes nie, maar vooral die Noordwes Vrystaat en aangrensende dele van die Noordwes provinsie, het daar erge versuiptoestande voorgekom. So baie groot skades wat individuele boere gelei het. Maar dit lyk ten minste asof dit nie baie groot invloed op voedselsekuriteit gaan hê nie. Dat daar oor die algemeen nog redelike goeie produksie en redelike goeie oeste gaan voorkom. Ons is maar 'n bietjie bekommerd oor die reën wat nog moontlik is in die volgende tyd, dat daar weer vloede of so kan voorkom. Johan, baie dankie vir jou insig soos altyd en lekker dag verder. Baie dankie, tot ziens. En dit was dan die landbouweerkundige Johan van den Berg.